Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Die maand voor my 27ste verjaarsdag het ek normaal aangegaan, soos ek het nie gevoel dat ek 'n beroerte gekry of sou gekry het nie. En toe die een dag toe ek klaarmaak vir werk, dis soos 6:30 gewees. Ek was badkamer toe en dan toe ek in die kamer inkom, het ek gevoel my liggaam is nie reg nie. Ek het op die bed gaan sit en gevoel my liggaam het geshut down. En onder bewussyn het ek my man gebel, want ek weet nie daarvan nie. En my man het by die werk, dit is hulle silly season, so hy het gevoel daar iets vat met my, want ek kan nie gepraat het nie, ek het net gemompel. So toe hy daar by die huis kom, het hy gesien dat ek nie by my volle bewussyn is nie. Daar is net twee ambulanse wat in Piketberg en Porteville roteer. So wonderbaar het die een ambulans soos net daar gekom en hulle het gesê ek moet Parel toe gaan en Parel het vir my man en my pa gesê ek het 'n baie, baie groot beroerte gekry. So my ma het vir my gesê ek was 2 dae semi in 'n koma gewees. Ek het pype ingehad en die dokter het vir my pa en my man gesê soos dis 50-50 of hy gaan hemel toe of gaan ek in 'n rolstoel wees en nie kan praat of ietsie. So my regterkant van my liggaam was aangetas. Ek kan nie gepraat het nie. Ek is net ongelooflik dankbaar dat die Here my gered het, want ek is 'n sterk wil van my eie, so ek het gevoel as die Here my daartoe deurgedra het, sal hy my ophelp en soos die hele tyd by my wees. So ek wil nie 'n doek gedra het nie. Ek dink 3 weke toe het ek of die tweede week het ek vir hulle gesê ek wil self eet. Ek wil nie met 'n buis voeding kry nie. Elke dag het moes ek fisio, swem en spraak. En ek kan loop. Ek kan kar ry. En my spraak het 'n bietjie lang gevat om te recover. Die tweede beroerte het hulle weer ingekyk daarna. En hulle het gesê het net stres en ek my man probeer al vir 7 jaar. Op bietjie kry. En die pille wat hulle my gegee het, is Hormone en hulle sê dit kan ook ja, veroorsaak. Ek het gevoel die Here het my daardeur gedra. So ek het nie gevoel soos vir die eerste 2 jaar. Ek het nie gevoel soos hoekom ek nie. Maar toe ek nie my stem kon terugkry nie, het ek gevoel soos hoekom ek, want ek is 'n mens. So in rehab kan ek gesien het die mense kry swaar, maar kan nie hulle soos druk nie en soos my praat en my gevoelens teenoor hulle gesê het nie. So en ek het gevoel dat die Here my nou so geskaap het dat ek vir julle en vir die wêreld kan vertel soos ek is 'n wonderwerk. Besoek YouTube en tik in God se krag in my krisis. Subscribe tot ons gratis kanaal vir nog stories van hoop.